Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Albertus Lewensentrum. Baie welkom aan al ons kykers wat vandag vir ons geskakel het. Nou ons is besig om te praat oor wie kan die opgestaande Jesus se woorde hoor? En ek het dit nodig, jy het dit nodig, maar wie kan die stem van Jesus hoor? Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing dit saam.

wat as dit die reeks begin nou also twee weke al wat terug wat gaan oor wie kan die stem van Jesus hoor. En dan het ons gesê die belangrikheid is natuurlik as ek en jy sê ons te verhouding. Christendom is 'n verhouding. As ek 'n verhouding het, verhouding is tog kommunikasie, né? Nee, Dis dialoog. Dis nie monoloog nie. Dis nie net ek praat met God nie. Dis dialoog. Hy praat terug. So ek en jy as Christen moet eintlik baie gemaklik wees met die konsep, die gedagte en toe praat die Here met my of en toe sê die Here vir my. Nou, ek gaan met jou eerlik wees. Ek het groot geword in kerk en vandag nog as mense vir my sê, die Here het gesê of en toe sê die Here vir my, my hare staan so effens reg op my rug van. Shoo, hoe het jy daai stemme gehoor? Hoe weet jy dis die Here en al sulke goed? Maar eintlik Eintlik moet dit vir my en jou weer so alledaags, so gewoon van ek het ver oggend met die Here gepraat en hy het terug gepraat. Ek het ver oggend hom klomp goed gevra en hy het geantwoord. Ek het ver oggend vir hom klomp goed gesê of genoem en hy het saam gepraat oor eintlik is dit wat verhouding beteken. En die vroeë kerk het dit so geniet. Paulus hulle het dit so geniet en en Petrus hulle het dit so geniet. So ek en jy moet dit ook so geniet. Nou het ons verder gesê buite laat jy die stem van die Here moet hoor moet ek hier ook groei in hoe Jesus se stem verander het. Ou Testament was Jesus bekend as die engel van die Here en hy het verskyn en hy het gewerk onder die volk en so voort en so voort. Nuwe Testament, Jesus is die sigbare beeld van God. Jesus loop fisies rond tussen Jerusalem se strate, Bethlehem, hy loop rond Nasaret, die dorpies se van Galilea. Jesus is daar. So hulle sien hom, hulle vat aan hom. Sy stem is duidelik. Maar toe sterf Jesus, né? Nee? Drie dae later staan hy op en nou het hy 'n verheerlikte liggaam. Nou nou beweeg hy deur deure, deur mure. Nou nou sê eweskliklik daar eweskliklik weg. Nou nou is Jesus bietjie anderster. Nou is Jesus se stem nie meer so fisies nie, dis baie keer hier binnekant. Ja, jy herken hom, nie, jy sien hom baie keer, nie, maar jy hoor hom. So goed verander en dis dis waaroor hierdie reeks gaan. Hoe hoor jy die stem van die opgestaande Jesus. Um, ons gaan nie alles herhaal nie. Ons sien hy praat dieër vra, ons sien hy praat die skrifte, ons sien hy praat baie keer iets van hy hy stuur goed in jou, noem jou naam, daar's ontwaking, hy's 'n leermeester. Kom ons kyk vandag, wie kan sy stem hoor? Want ons het al gesê, Maria, 'n hartseer meins kan sy stem hoor. Ons het ook al gesê 'n verwarde mens, 'n mens met 'n somber gesig, 'n depressiewe mens, 'n hooplose mens kan sy stem hoor, die Emmausgangers. Kom ons kyk vandag. Vandag sien ons dat die bang disippels. Nou, onthou as dit nou, die oggend het hy opgestaan, Maria, die middag loop hy saam met die Emmausgangers. Nou is die disippels in die aande agtergeslote dee, die deure. Johannes 20:19 sê: Gedurende die vroeë aand op daardie Sondag Terwyl die deure uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus se disippels bymekaar gekom. Eweskielik, Jesus het tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy voete uh, uh, en sy sy aan hulle. Die disippels was baie opgewonde om die Here te sien. "Vrede vir julle," sê Jesus weer 'n keer. Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat Jesus dit gesê het, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê: "Ontvang die Heilige Gees. Wiese sondes julle ook al vergewe, God vergewe hulle dit. Wiese en julle ook al handhaf, God handhaf dit." So, kom ons kyk, wie kan sy stem hoor? In hierdie verhaal sien ons bang mense. Kan sy stem hoor? Nou weer 'n keer, ons het dit elke week al gesê. Ek en jy in ons godsdiensbrein het ons sekere kwalifikasies nodig voordat ek die stem van die Here kan hoor. Ek het sekere heiligheid nodig, nê? Sekere geleerdheid, sekere uitgesorteerde lewe, sekere min sonde. Ons ons het hier in ons kop maar net 'n kwalifikasie. So, kom kom ek verduidelik dit vir jou so. As iemand nou in die kerk na my toe stap en sê Andriës, die Here het met my gepraat, nê? Ek's nou net eerlik met jou. In my kop Jaaja Koyo en dan dink ek Sal die Here nou regtig met jou praat? Hê bro, ek weet hoe slaan jy jou vrou, ek weet wat doen jy, ek weet wat drink jy, ek weet waar was jy 2 jaar te Man, ek ken jou. Hoekom sal die Here nou met jou praat? Ons almal doen dit. So hier's wat hier's wat die meeste mense doen. Ja, die Here sal met Andrius praat. Ja, Andrius is 'n predikant. Uh, kom aan, die Here sal met Omhangus praat. Ja, Omhangus leef heilig. Die Here sal met daai predikant praat. Ja, maar hou leef heilig. Neem vir ons het in ons denke. En die Here sal met 'n donkie praat nie. En die Here sal met 'n kind praat nie. En die Here sal met 'n gewone mens praat nie. Die Here sal met 'n sondaar praat nie. Nou, wat ons sover sien, die Here het met Maria gepraat, 'n hartseer vrou. Die Here het met die Emma's gangers gepraat, depressiewe mense, hopelose mense. Nou sien ons die Here praat met die disippels, bang mense. Sluit agter Deere toe. Weggehardloop mense. Onthou gou, weet julle wie hierdie disippels is? Hier die Dis die ouens wat toe Jesus gekruisig word weghardloop. Jesus praat met verraaiers. Jesus praat met ouens wat hom verloon het. Jesus praat met backstabbers. Al daai goed in ons koppe wat ons sê mense nie kwalifiseer nie. Kom kom ons sê nie mense nie. Kom ons sê al daai goed wat ek sê en jy sê ek kwalifiseer nie. Jy voel dalk as jy anders die Here sal nooit met my praat nie. Ek het al soveel Christene gehoor wat vir my sê ek het nog nooit die stem van die Here gehoor nie. Die Here het nog nooit met my gepraat nie. Die Here sal nooit met iemand soos ek praat nie. Die is die waarheid. Hoekom nie? Hier praat hy met bang mense wat agter die deure wegkruip vir die Jode. En Jesus stap in en hy verskyn aan hulle en en hy sê vir hulle vrede vir julle. Nou nou weer 'n keer nê, soos ek laasens het Maria met twee engele ontmoet en sy gaan net aan, ek weet nie van jou nie. Ons liewe Jesus deur hierdie dak eweskliklik hier staan en hy sê vir my gatsja gotcha, Ek gaan vir jou skryp papie. Ek uit jou ma, ek gaan vir jou mooi praat, hoor? En Jesus kon hy sê, "Ma, relax. Vrede vir julle." En is soos 'n Hallo daar. So, dink mooi wat gebeur hier. Jesus verskyn en die eerste woorde wat hy vir hulle sê is hierdie innerlike shalom. Nou, ek en jy is vrede vir jou, maar as jy iets met die Hebreëse Joodse geskiedenis al te doen gehad het, sal jy weet die woordjie shalom is amazing mooi. Shalom is. Vrede vir jou. Gees, siel en liggaam, welstand vir jou. Seën vir jou, guns vir jou. God se goedheid op jou lewe, op alles wat jy doen. So hy kom en hy sê vir hulle die grootste groet in mensdom. Shalom mag God se guns en goedheid en vrede by julle wees. Nou die skrif sê hierdie ouens was oorstelp van blydskap. Hulle was soos 'wow, hy leef en hy's hier en hy praat en hy kommunikeer met ons. Nou wat hy verder sê is ook belangrik. Hy sê soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. En dit is woorde wat ek en jy oor en oor moet hoor in ons lewe, né? Ek en jy moet orenhoor hoor, ons het 'n opdrag. Ons is hier op planeet Aremet met 'n doel. Ek en jy is nie per toeval op aarde en ons mag net suurstof diewe en ons gaan maar net aan en dan leef ons nog gaan ons dood en ons verby nie. Jy het 'n impak. Jy's gestuur, jy het 'n purpose en en dit is meer as net rekeninge betaal en kinders groot kry en doodgaan en hang gaan. Daar's iets wat jy moet doen. Jy's gestuur en dan kyk jy maar dit oor en oor, oor. Ons gaan ons gaan weer daarna kyk want hy sê dit later vir vir Petrus ook weer, maar jy moet hoor jy's gestuur. En dan na die volgende groot sinetjie is hy blaas oor hulle en sê ontvang die Heilige Gees. Mense dis kosbaar. Uh, my eerlike opinie ons maak dit heeltemal te min van die inwoning van die Heilige Gees in ons lewe. Ek en jy moet weet Jesus se opgestaande woorde in my en jou lewe se doel is God moet in jou woon deur die Heilige Gees. Hy wil die Gees in jou loslaat, die Gees moet jou inspireer. Die Gees moet vir 24 ure dag kragtig deur jou en my lewe werk. Pinkster, ons het gesien hoe verander die disippels se lewe. Op Pinksterdag begin hulle praat. Niemie hierdie bang broekies wat hier agter die deure staan nie. Loud voice. Begin hulle God te prys en te loof laat die skare na die huis toe stroom. Pinkster, die uitstorting van die Gees. Ons het dit nodig, maar waar kry jy dit? present van helpgestaande Jesus. Ek ek wil aan gaan in Johannes 20 veral want Jesus praat ook. Hy praat nie net met bang mense nie. Hy praat ook met ongelowige mense. Nou, hierdie is 'n skop, maar kom ons gaan kyk. Johannes 20:24. Tomas, ook genoem Didimus, een van die 12 was nie saam met die ander disippels toe Jesus daar aangekom het nie. Die ander disippel sê toe vir hom, ons het die Here gesien, maar hy het vir hulle gesê As ek nie die merk van die spykers in sy hande sien en my vinger in die spykermerke steek en met my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Ag dae later was Jesus se disippels weer saam en Tomas was by hulle. Die deure was opslot en grendel, maar Jesus het tussen hulle kom staan en aan hulle gesê, wat sy woorde, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas: "Bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hande en steek dit in my sy en hou op ongelowig wees, maar word gelowig." Thomas het vir Jesus gesê: "Here, of my Here en my God." Jesus se reaksie daarop was: "Glooi jy nou dat jy nadat jy klaar gesien het, geseentes hulle wat nie sien nie en tog geglo het." Nou, hierdie verhaal is Jesus praat met 'n ongelowige. Ko, kom ons antioneer daai woord. Hè, Wee, weer 'n keer, wat is my en jou godsdienstige brein? Hoe gaan die Here met 'n ongelowige praat? Ek bedoel die Here gaan met vlakke praat, heel bo, die superchristene, nê, die superpredikante, die superheiliges en dan so af, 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 ja, stukkende gebroke en dan tot ons al die mense heel ja, onder op die lys is ateëste, ongelowiges. Mense wat heidene. Nee, Sien ons het al hierdie vieslike woorde in die kerk, hoe ons daai mense judge. Thomas was nie daar nie. En vir agt dae glo Thomas nie Jesus het uit die dood opgestaan nie. Inteendeel, hy sê as ek nie my vinger in sy wonde druk, glo ek nie. Het jy al sulke ek het het jy al so'n hardkoppige, ek wil sê ateëste, agnostine, al hierdie snaakse woorde wat hulle het. Het jy al sulke mense ontmoet? Ek ek het al As ek nie sien hy kan loop die glo ek nie in genesing nie as as dit nie dit nie en hy's er baie harde ongelowig is. Thomas is daai ou. Thomas is daai harde ongelowige in your face. Ek stem hi saam hi as ek nie bewyse kry nie. Hoe weet jy die Bybel is waar? Hoe weet jy Jesus leef? Hoe weet jy die see het oopgeskeer? Hoe weet julle hoe glo julle? Ek het seker vriende wat dit al vir my gesê het. Thomas is daai ou vir 8 dae. Met wie kom praat Jesus? Met so mense. So mense kan sy stem hoor. En en dalk sit jy nou, jy's jy, jy hier dalk of dalk kyk jy op TV en jy sê, "Ja, ek's daai hou. Ek, ek glo nie al hierdie kerkstories nie. Ek glo nie in die Bybel nie. Ek ek glo nie al hierdie godsdienst goed nie. Dit is georganiseerde beheer van mense en jy't al hierdie slimmerde daar, daai worried old, glo my. Dalk sien een van hulle, he's for a surprise. Jesus kan eweskielik in jou huis optel en vir jou sê, Gatsja. Gotcha. Shalom. Hallo. Ek is hier, ek leef. Ek het opgestaan. En ek doen dit met Thomas. Hy hy praat met 'n ongelowige mens. Maar hier is die woorde. Hy praat nie judging nie. Hy praat nie woede nie. Hy praat nie ja slim kop, wat sê jy nou nie. Ek bedoel dis wat ek sou sê, maar Jesus bied dan sê, "Isaac." Hy kon hy sê, "Isaac." Hy, hy, hy is die wonde. Hy, hy is die seer. Hier's my storie en ek wil 'n verhouding met jou hê. En ek dink vandag nog, die kerk moet meer besef ons besit nie Jesus nie. Met ander woorde, ek kan nie voorskryf met wie moet Jesus praat en wie nie. Ek kan nie voorskryf wie moet hy ontmoet en wie nie. Ek kan nie ek kan nie sê 'n ou wat en ek judge nie maar oorbal het en tatoe se het, lang hare het en heeltemal anders ter lyk as ek. Ek kan nie sê die Here mag hom nie ontmoet nie. Jesus gaan jy sê, regtig Andries, kom ek wys jou. Ek gaan juis liewe is vir daai ou. Ek gaan juis daai ontmoet. Ek gaan juis daai mens wat die kerk die meeste judge. Ek gaan juis hom ontdek. Want jy ooit gedink hoe mos Thomas voel vir daai 8 dae? Jy ooit, jy jou ooit jouself in daai Thomas situasie geplaas vir 8 dae? Vir 8 dae is hy die odd one out. Ek wil hoeveel, ek wonder hoeveel mense voel ek sê odd one out en kyk. Ek pas nie in nie. Ek pas nie tussen al daai holy joes in nie. Ek pas nie in al daai bete en wel mense in nie. Ek pas nie in al daai uitgesorteerde mense in nie. Weet ek sal deur 3 eksker en 4 eksker. Ek het daai gas. Ek het my werk verloor. Ek is arm. Ek is dit, ek is dat. Ek pas nie daarin in nie. Thomas het verag daar nie ingepas nie. Al die disippels is, "Ho, Jesus leef. Ons het hom gesien. Dit is lekker, lekker." Thomas is soos, "Ek het dit nie gesien nie. Ek was nie daar nie. Ek het dit nie gevoel nie. Ek weet nie hoe kan julle dit glo nie." Ek is nie daar nie. My hart gaan vandag uit na mense in ons land wat toemaasse is, wat nie glo nie, wat dit nie gesien het nie, wat dit wat jy gevoel het wat ek gevoel het nie, wat jy gehoor het wat ek al gehoor het nie, wat jy groot geword het in 'n huis waarin ek groot geword het nie, wat nie die voorregte gehad het wat ek gehad het nie en hulle is in daai ag dae duister, hulle is in daai ag dae twyfel en daai ag dae donker en daai ag dae seer. En dalk luister jy vandag per toevall na hierdie preek Harkwel vir sy Jesus wil jous jou ontmoet. Hy wil jous in jou huis instap. Hy wil hy wil jous vir jou kom sê Shalom. Ek het vir jou ook gesterf. Ek's vir jou ook lief. Hierdie wonde is vir jou ook. Ek ek het jou straf, jou sonde, ek het jou 8 dae donkerte jous op my ook gedra want ek is lief vir jou ook. So ek wil jou ek wil jou vra waar is jy nog in hierdie stories? Ons nou al baie stories gedoen hè. Dalk is jy hartseer. Dalk sê jy verward. Dalk is jy depressief. Dalk is jy bang in hierdie land waarna ons is, hooploos, droomloos. Ek weet nie waar jy, jy is, maar iewers dink jy dalk jy's nie goed genoeg nie. Is jy sê goed genoeg vir kerk nie. Is jy sê goed genoeg om in daai geboue te stap waar al jou vriende en mense in die dorp in stap. Is jy sê goed genoeg vir die predikant of die dominee of vir iets nie. Jy sit by die huis dalk. Jy is, omdat jy een van hierdie mense is. 12 skepty. 12 ongelowig. So half ek weet nie. Ek sien goed werk nie. Ek wil vandag vir jou sê dis juis jy. By wie Jesus wil uitkom. En hy wil in jou huis. Hy wil deur slot en grendels. Daai slot en grendels in my kop het 'n prentjie. Hoeveel mense het slot en grendels om hulle harte? Hoeveel mense het slot en grendels om hulle geloof van niemand gaan nie inkom nie daai pastorie nie daai dominee nie nie daai ou nie dit nie die dit nie niemand gaan nie inkom in my hart nie ek glo wat ek glo want ek sal dit glo Jesus klim oor daai goedjies en hy kom in en hy sê vir jou hased shalom akenia maria ek weet waar dit hier gaan Ek ken al jou strye. Ek ken al jou fights in die aand in die bed, wanneer jy met die wol te beklei en die here beklei met jou dak beklei. Ons Here, as u lewe, as u dit, as u regtig so goed is. Hoekom kanker? Hoekom my vrou? Hoekom my ma? Hoekom my pa? Hoekom hierdie eks? Here, waar is hy? Hy sê ek ken. Ek het alles gehoor. Daai fights van jou, ek was daar. En ek stel belang en ek is lief vir jou. En hy klim oor daai slotte en hy klim in jou harte. En ek glo vandag sê hy vir mense S hallo. Hallo. Ek sê lief vir jou. So, uh, ons gaan daai lied luister, maar ek wil hê jy moet dink dit is jy. Vandag moes jy hierdie preek hoor. En ek gaan nou saam met jou bid. Kom ons luister na hierdie lied. Indaar geen einde aan liefde. En daar's geen einde aan hierdie soos ons al kan dan gesê as ek so Ek wil saam met mense bid. Wat sê Andrei, dis ek. Ek glo nie altyd soos ek moet glo nie. Ek's baie keer bang, ek's hartseer, ek's moedeloos, ek's verward. Ek was al baie kwaad, kwaad vir God, kwaad vir die kerk. Ek het al weggedryf. Kom vandag saam met jou bid. Jesus klim oor jou slotte en hy klim in jou hart in. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus wat net sê niks van jou hartheid kan my uithou nie. Niks van jou hardkoppigheid, niks van jou slot en grendels kom my buite jou lewe hou nie. Ek wil by jou wees. Ek wil jou ontmoet. Ek wil by jou uitkom. Dankie daarvoor. En Jesus vandag kom sê op u manier in elke hart in hierdie land en elke persoon wat hierdie TV nou kyk. Kom sê in elke hart shalom. Hallo. Goedheid en guns. Dankie daarvoor, Here. Ons hoor dit. Ons vat dit in Jesus naam. Amen.